Kinders, julle kan vorentoe kom. Goed, so die storie vandag is van koning Salomo. Wie is koning Salomo? Koning Salomo was 'n baie slim man en 'n baie wyse man. So, maar dit was nie altyd so nie. Dit is koning Dawid se seun. Onthou julle Dawid wat vir die reus doodgemaak het, nê, Goliat? Nou dis sy seun, Salomo. So Salomo, toe hy nou koning word, een aand toe gaan slaap hy. En terwyl hy slaap, toe droom hy. En hy het 'n snaakse droom hoe God na hom toe kom in sy droom en hy sê vir hom: Salomo, Salomo. En hy sê: ja, Here. En die Here sê: jy kan vir enige iets vra wat jy wil hê. Wat sou jy gevra het as die Here vir jou sê, jy kan vir enige iets vra? Hy het vir die Here gesê: Here, ek is maar soos nog net 'n kind. Ek is nie eens baie oud nie. Ek dink hy was maar net 20 jaar oud toe hy die koning geword het. En toe sê hy: Here, hier's baie mense en ek is nou die koning. Ek weet nie hoe om hulle te lei nie. Sal U vir my asseblief wysheid gee? Nou wysheid is nie dieselfde as wat jy net slim is en jy kry die beste punte in die skool nie, of jy is baie slim en jy weet baie goed nie. Wysheid is as jy 'n probleem het en party mense weet nie wat om te doen nie. Wysheid is jy weet wat om te doen. Wysheid is jy moet 'n baie belangrike besluit maak. Moet jy hierdie kies of hierdie kies? En dan weet jy nie. Wysheid is dat jy weet wat om te kies. En so die Here het vir hom toe gesê: mooi so Salomo, omdat jy dit gevra het, gaan ek nou vir jou, jy het nie vir geld gevra nie, en jy het nie gevra dat jy al jou vyande kan wen nie, maar nou gaan ek dit ook vir jou gee. Jy gaan die rykste koning wees wat daar ooit is, en jy is die wysste koning wat daar ooit is, niemand gaan soos jy wees nie, en ek gaan vir jou vrede gee dat jou vyande nie met jou wil beklei nie. Want Salomo se naam beteken eintlik vrede. Toe word hy wakker. En toe dink hy, dit was 'n droom, maar God het met my gepraat. Toe eendag, terwyl hy op sy troon sit, want hy's 'n spesiale koning, toe kom daar een vrou en sê sy: koning, koning, u majesteit, kan ek asseblief met u praat? Toe sê hy: ja, wat is die probleem? Maar dit was 'n vrou, toe het sy met 'n ander vrou beklei, want albei van hulle het babietjies gehad. En toe is die een se babietjie dood in die aand, terwyl haar babietjie langs haar slaap. Toe sien sy, my babietjie is dood. En sy en die ander vrou het in dieselfde huis gebly. Vroeg die oggend, en toe vat sy haar babietjie wat dood is, en toe loop sy so saggies na die ander vrou se bed toe, en daar lê haar baba in slaap, en die ander vrou slaap, en toe sit sy haar baba daar neer, toe vat sy hierdie babietjie, toe hardloop sy terug na haar kamer toe, en toe gaan lê sy in haar bed, en toe die volgende oggend, of daai oggend toe dit die sonne opkom, toe word hierdie vrou wakker, en toe gaan sy, oh, nee, my baba is dood. En toe sy die gordyne oopmaak, toe kyk sy, sy sê, hierdie is nie my baba nie, dis daai ander vrou se baba, en toe gaan sy na die ander vrou toe, sê die vrou, nee, nee, hierdie is my baba, die dooie baba is jou baba. En toe vertel hulle die hele storie vir koning Salomo, en toe sê hy, daai vrou sê, die lewende baba is myne, maar die dooie baba is joune. En hierdie vrou sê, die lewende baba is myne, die dooie baba is joune. Nou, watter vrou is nou reg? Hoe sal ek nou weet? Toe sê ek het 'n plan. Sy bring vir my 'n swaard. Toe bring sy soldate vir hom 'n swaard. En toe sê hy, goed, gee vir my die baba, dan sny ons hom in die helfte. En dan kry jy helfte van die lewende baba en jy helfte. En toe sê die regte mamma, toe sê sy, nee, moenie die baba doodmaak nie. En toe sê die ander vrou, nee, maak hom dood, dat ons al twee helfte kry. En toe weet hy, die een wat hartseer is oor die baba en wat lief is vir die baba, wat nie wil hê die baba moet doodgemaak word nie, dis die regte ma. Sê hy, daai is die ma, gee vir haar die baba. Toe sê ons, "Wag! Koning Salomo is so wys." Toe weet hulle God het vir hom wysheid gegee. En baie lank later toe kom daar iemand wat nog wyser is as Salomo. Wie was dit? Jesus. Toe sê Jesus, julle praat van Salomo wat so wys was. Hier is iets groter en wyser as Salomo. Wie het eintlik in daai droom aan Salomo verskyn? Jesus. Jesus is die een wat wysheid gee. En hy is so wys, hy weet nie net hoe om ou mense te red nie en groot mense. Jesus is so wys, hy weet hoe om kinders te red en hulle sondes ook te vergewe sodat hulle sy kinders kan wees. Julle moet met hom praat. Julle kan met hom praat as julle bid en vir hom sê, "Wys my ook, hoe kan ek u kind wees?" OK, julle kan gaan sit.